Hi, goeienaand. Welkom bij Na die wedstrijd. Deze ingeschakeld met mij, Etienne van Rooyen. Samen met mij op je stel heb ik mijn mede-aanbieder, Jason Habi. En natuurlijk ook als gastaanbieder, Trevor van Rooyen. James, welkom. Baie, dankie Mr. Etienne. Het is een plezier om hier te wezen. Volgens van begin met enige verwachtingen ga ik eerst voor jou vragen, Trevor van Rooyen, om ons voor ons op die pad te zetten. Die woord voor ons een klein woordje te geven zo. Baie, dankie vir die geleentheid. Luisteraars, kykers, almal wat ingeskakel is, almal wat hierdie na die wedstrijd. Na die wedstrijd kyk. Net 'n kort bemoediging of vir die jaar wat voor lê. Haggai 2 van vers 19. Van hierdie dag af sal ek julle seën. En dan verder sê Numeri 23 van vers 20. Kyk, ek het ontvang om te seën. Ek het ontvang om te seën en hy het geseën. Dan kan ek dit nie keer nie. Al my vloeke het veranderinge en seëninge. So dit is waarmee ek vir julle wil op die pad sit vir vorentoe op die stel. Mag 2026 vir julle 'n besonderse jaar wees wat julle gaan aanpak en elke klip daar buitekant. Mag julle gaan van oorwinning tot oorwinning. Ons kan net ons oosluit en net die hulp van die Meester inroep. Onze getrou God en Hemelse Vader, Here, in hierdie uur kom sê ons vir baie dankie, Here, vir krag, Here, vir genade. Here, dankie vir die moontlikheid, Here, dat ons hier kan sit, my koning Jesus, Here, 'n nuwe jaar wat aanbreek, die eerste Sondag van die nuwe jaar, my koning Jesus. Here, ons kan sê vir baie dankie, my koning Jesus, Here, wat die jaar voor ons lê, my koning Jesus, Here, onbekend by ons as mens, Here, maar wel bekend by U, my koning Jesus, Here, kom bid vir Jeremia 29 van vers 11, Here, kom bid ek vanmiddag, my koning Jesus, Here, voorspoed en nie teenspoed nie, my koning Jesus, Here, kom vra, Here, kom sien hierdie verrigtinge, Here, alles wat ons sal aanpak, my koning Jesus, Here, wat ons sal doen, Here, elke luisteraar, my koning Jesus, Here, kom spreek die seën oor hulle uit, in die naam van die Vader, amen en amen. Die werkie. Ons sal hier die skyf sal moet maak. Ja, manne, laat ons zo repa bij voor ons verder gaan. Jammer hoe daai gedeelte nou, maar die weer het ook maar sy dingetjies hoe hy dat gedoen. So, Jason, ek ga gou iets op met jou. Ek wil gewoon net 3 interessante vrae wat ek vir jou wil vra is. Wat sal jy vir die kykers sê? Waaroor gaan die geselsprogram spesifiek en hoekom is dit 'n program wat hy sal aanraai vir mense om werkliks in te skakel by na die wedstryd? As jy Nancy kykers, kyk in die eerste plek Oos-Witzenberg gemeenskapskult en streekdag. As 'n man ook kyk veral op die Facebook platforms waar die bande betrokke is en so aan. As daar baie mense wat ingeskakel is op die bande en ons het dit goed gevind om 'n program te kry waar ons in die eerste plek ook 'n bietjie blootstelling aan ons spanne gee aan die gemeenskapskult en die streekdag. En dan tweedens is ook daar spelers wat goed speel en perform, maar wat nie regtig die nodige blootstelling kry nie. Nie om swak te praat van die grootheid, maar as 'n man kyk in die meeste groepe is dit net grootheid en ek kry nie regtig blootstelling vir 'n streekdag nie. So dis hoekom dit gaan goed wees om na die wedstryd te volg vir jou results, vir jou features en ook vir 'n bietjie banter, bietjie lag en so aan so. Ja, ek dink dit is 'n goeie rede hoekom die kykers moet vir na die wedstryd volg. Okay. Jy het nou so in 'n manier en jy nou sommer my tweede vraag ook die al reeds beantwoord. So wat ek eintlik aan die tweede vraag wil gevra het is, sal jy sê dis die perfekte platform vir spelers en span om die blootstelling te kry veral landelik, en as ek praat van landelik, praat ek mos nou van ons gemeenskapskult en 'n streek uitdaag. Maar so ek sê jy het nou daai antwoord op daai vraag sommer reeds beantwoord. Nee, kyk, met daarin te kom en nou, kyk, is maar beter. Of is dit altyd lekker as jy 'n show of iets in jou taal kry. En as ek praat van taal by jou mense, ons as maar meerderheid gemeenskapskult mense en streeke daar. Dis wie ons is. Baie mense noem ons maar nou die plaasspanne, maar ja, ek meen as jy
uit die mond uit van 'n speler wat in die streek speel of 'n ou soos Trevor wat betrokke is by 'n plaasspan om dit nou so te noem. Ek wil dit nou eintlik so noem nie, maar ek meen dit is net lekkerder om stories en verhale by jou eie mense te hoor. En ja, so dis 'n goeie blootstelling. Ons ken ons mense, ons is betrokke by ons mense, ons bly saam met die mense op die plaas. So ja, ek sal sê die program is 'n goeie blootstelling vir ons spelers in die gemeenskapskuld en die streekdag. Oké, ek hoor op jou op daai ene. Ek wil sommer op die laaste vraag van my wil ek even vir Trevor benader by die vraag. So ek gaan dit vra waar julle ek gaan iets vir jou weet om dit te beantwoord, dan gaan ek agterna vir Trevor gee. So Jason sê vir my, waarna sien jy die meeste uit na die program, na die geselsprogram weekliks? Kyk, ja, eerstens as maar nou die rugby verstaan, die results in die games, maar ek dink 'n bietjie beter, ek dink die program na die wedstryd gaan eintlik 'n bietjie nie meer, maar daar sal altyd 'n bietjie beter wees, want Trevor is nou van 'n groot PDK man. En ja, ek sal nou nie sê wat 'n man is ek, maar ek is 'n rugby man, so die bente gaat lekker wees en ja, so dat gaat die program, dat is waarna ek sien die program het aan. Daar is eintlik reg bias gaan wees en so nie, maar dat dit gaan goed wees vir rugby. Oké. En daar gaat ek ook gee aan die groot PDK man soos jy dit nou genoem het. Trevor vat op ons weer baie vraag wat ek gevra het. Ja, Mr. Etienne, op die ouders van die dag dink ek dit gaan baie meer oor die blootstelling van ons landelike klubs, soos Jason Rabie genoem het. Ons kry nie baie blootstelling aan die landelike gebiede, soos nou praat gemeenskapskuld en streekdag, Jason Rabie dit genoem. So om hierdie program te volg en wat ons na hierdie program toe gaan bring. Natuurlijk gaan het lekker opwindend wees. Yes. Want hierso gaan jy kry jou 10 wie jy volgende week speel. Yes. Hierso gaan jy jou lok kry. Yes. Jou streekiedag en jou gemeenskapskuld lok. So dit gaan nie meer nodig wees om te loop soek en te loop krap en navraag te doen vir die tipe goed nie. Ons gaan dit vir die kykers bring, ons gaan dit vir die ou in sy inbox gaan ons dit dat hy het. So hy het nie nog nodig om ver te loop soek en te loop skarrel en te loop wag tot volgende week toe wanneer hierdie goed uitkom nie. So ek sien uit en ek glo ons followers en ons kykers en ons viewers gaan uitsien vir wat hierdie program na die tafel toe gaan bring. Yes. Ek om ook daar in te kom, het dit nou so mooi ingesit, die results, die fixes, die locks en soos jy dit genoem het ook die banter. Dis ook anyway, dis ook 'n topic wat ons na die tyd of verder gaan oor discuss, die banter. Sal jy sê, Trevor, toe wat die idee of toe ons jou benader om te sê, dit is wat ons beoog om die program nader te bring aan ons mense in 'n landelike gebied. As dit iets wat vir hulle gaan om excited maak om te sê, nou het ons ook uiteindelik 'n program waar ek werkliks kan inskakel, waar ek weet, hulle praat van my span ook daar, van my speler of ek self as 'n speler, hulle gaan van my opnoem of miskien van my noem 'n speler by my. Is dit iets wat jy sal sê, dat maak my opgewonde om in te skakel, om iemand om te weet as miskien byvoorbeeld nie die results het nie, maar die program gaat vir my sê, Yes. Okay, dis waar hoe dinge is, okay, waar lê my punte daarso. Nee, ja, natuurlijk gaan het messe wees, dit gaan groot wees, want onthou, ons kom nie altyd, is ons nie bevoorreg om die naweek op die veld te kom. Ja. So vanaand of morgen kan ek nou 'n bietjie meer begrip kry rondom, ja, my span het nog gewen of my span het verloor, maar wat het daarna toe bygedra? Dit is presies wat die program gaan bring. Die program gaan in diepte gaan. Sê maar, ek maak nou 'n voorbeeld. Vastrap en Paardenkloof speel met 10 mekaar. Dit is 2 bierspanne, dit is 'n groot, dit is massive. Nou ek kan nou nie daai naweek daar wees nie, maar nou gaan ek wag tot die Sondag toe. Vir na die wedstryd om te hoor maar wat presies daar gebeur is. So dat gaan messe wees. So dat gaan iets wees om uit te sien, daarna en te sê nee, maar ek weet wat ek kan verwag. Jy noem het nou van
lijkt amper zo, je leest mee wat het volgende wil zeggen. Je praat van paardenklub, je praat van vasttrap. En aangezien ons nu daar is, mijn volgende dingen zijn mijn topic is die 6 natie. Ons beweeg nu nader, als ik reed is bijna 14 dagen. 14, 13 dagen, dan schop je die 6 natie af, 17 januari. So, dat is ons volgende punt waar ons naartoe gaan beweeg, die 6 naties. Kan je misschien voor ons net zo'n vinnige achtergrond geven rondom de twee 6 naties? Ja, Etienne, kijk je, die 6 naties eigenlijk baie dieper geplant as wat ons het met die oog afzien. Vorige jaren, volgens, soos ek verstaan het, die navorsing en die navraag wat ek gedoen het, was daar de Tooitbeker geweest. En die laatste de Tooitbeker, als ik kon een correctie praat, was Lindeshof, die winnaar van die de Tooit-natie. Van die de Tooitbeker. Ja, toen was het nog geen 6 natie. Maar dat was nog een hele klompje jaren terug. So, hierdie 6 natie is baie diep gewortel. En onthou, ons praat toe van die de Tooit-spannen plaatsen in die Bokveld. Wat al 6 plaatsen op één Saterdag bij elkaar komen. Wat die Saterdag gaan krachten meet. Al 6 spannen speel daar, so daar komt 3 games af. En wat het zo excited maakt, dat is bierplaatsen. Dat is ouens wat elkaar kent, dat is ouens wat samen school gegaan het. Dat is die type, maar dat is massive. Dus en toen het de Tooitbeker nog uitgesterf voor een paar jaar. En toen dat het 2023. 24 het hulle afgeskop mos. Maar die beplanning uit 2023 het hulle met die beplanning gekom en ek weet spesifiek soos Gerrit Komheil wat betrokke was, Brenda op Vasttrap en daai tipe ouens Sakile op Rodney op Lindeshof, daai tipe ouens wat toe koppe by mekaar gesit het en gesê het kykie, maar kom ons stel die ding weer op. En hulle het hom omskep die naam verander nie na de Tooitbeker toe nie, maar de Tooit 6 Nasie. En 2024 het hij voor de eerste keer afgeskopt wat iets groot was. Ja. Dat was die afskop was op Paardenkloof geweest. En ik zei veel, als ik moet kon getellen hoeveel mensen daar zaterdag daar was. Onthou je ziet sporten niet wat ze gaan. Zo op de ouderste van die dag, waar toe gaan ons mensen? Waar toe gaan ze bij zaterdag? Allemaal gaan zij gaan daar wat druk wees. En onthou ze het 6 spannen wat gesponsord was met truien, met broekjes, met sokjes, de works. Zo die trompopjes daar gehad. Ze het alles daar gehad. Die muziek was daar, die fotografen was daar. Zelfs Bolandse bestuur was daar met die opening van die 6 Nasie. Zo dat was groot geweest. En in het eerste jaar was het baie goed geweest. Ik weet technisch hier daar een paar technische probleempjes, vooral met netwerk, omdat die Bokveld maar baie zwak is met zijn netwerk. Maar die ene keer kon hulle en alle games was gelivestream. Alles was uitgesaai bij TV, die harde kolen, so die was massive geweest. En in Paardenkloof, die eerste jaar het Paardenkloof, nadat hulle eerste verloor gekry het, Tanfontein, ja, het hulle op hulle thuisveld, die house. Maar zijn ja niet die afzet van die naam? Hij was die afzet van die naam, natuurlijk, want hulle was die house geweest één. Hulle was die gunstelinge geweest om die 6 Nasie te winnen. En hier komt Tanfontein en Tanfontein kom en dan moet je daar in Paardenkloof op zijn thuisveld. Als ik het reg het, was daar nog als baie mensen blij geweest. Dat Tanfontein hij daar gewend het, want als ik nou zo'n beetje terugdenk aan die winter, die hele Bokveld, of zal ik zeggen, die hele koude Bokveld, die hele Witsenberg, en 10 Paardenkloof gewend daar weer in. Toen gebeurde je opzet en ja, de mensen was happy geweest. Ik was ziek geweest eigenlijk, jong. Ik was ziek geweest, jong, want hoe, ik het. Maar bij ouders in een dag is dat wat het excited maakt. Ja, dat is wat het excited maakt. En eventually, zoals die Springbokken in Japan verloren in het begin van die World Cup. De Paardenkloof in die Babas verloren in het begin van die 6 Nasie. En 4 weken na, toen ze gekroond, Paardenkloof gekroond als de eerste 6 Nasie kampioenen. Ja. En dat was baie goed geweest. En toen die tweede jaar, dat is nou laatst jaar. Verleden jaar, ja. Verleden jaar zijn afskop was weer eens op Paardenkloof geweest, omdat Paardenkloof was die kampioen geweest. Maar dat raakt niet elke jaar goed groter, man. Dat raakt beter en die investment, dat is amazing om te zien hoeveel mensen opdagen op zo'n type Saterdag. En baie goeie rugby opgedis. Baie goeie rugby. Ja, maar span het nog niet, dat kon nog niet back-to-back gegaan het. Maar Vasttrap wat
in die ligas al gewys het. Na die 6 nasie. Dat is die verbetering. Het Vastrap gewys gedurende die season. En Vastrap het baie goed geëindig op die lok en Vastrap het gewys maar ons is hier om getalle vol te maak, ons is hier om die bus vol te maak, ons is hier om die ding te wen. En Vastrap het uiteindelik die 6 nasie gewen. Ja, Als ik kan inkomen, goed, dat is gewoon maar af. Als ik kan inkomen, was Vastrap de eerste span wat aanbieden gegaan het. In de twee 6 nasie beker. Zie je nog eens noemen, Paardenklub het in zijn vorige jaar zijn eerste game verloren. En daarna die beker gaan leggen. Maar Vastrap aan de andere kant het de aanbieden gekomen. Samen zijn naweek achter die naweek was is hele span achter Koolbokkenveld. Ook achter kijk, ik zal nog niet zo zeggen nie, maar wat ik kan van Vastrap zeggen is Vastrap uiteindelijk die beker verzekeren met toen hij was nog een wedstrijd, hij was nog een naweek oor. Hij had hem een 3, als ik nog niet gered in 3 games of 4 games, dan had hij al klaar die beker geverzekerd. Ik kan onthouden daar op Kromfontein, die hele spannen, voor alle paardenkloosters, zijn mensen heeft Kromfontein. En Lindershof was zelf achter Kromfontein. Hij was het moeilijkheid dat hij ook die beker kon en zo Vastrap verloor, zonder een punt. Maar wat moet gebeuren hè? Paardenkloof een Vastrap spelen op Nooiterdag. Yes. Die game moest Paardenkloof winnen. Zodat Lindershof die 6 nasie kan winnen. Maar uitgeslapen Vastrap. Hulle coaches, en ek moet die ou die coach maak, ek moet sy deel vir hom gee. Onthou, hy het geweet, die vorige naweek het Paardenkloof en Lindershof mekaar gepak. So hy het presies geweet, Paardenkloof kom met 'n harde game met 'n harde 80 minute uit. En hy het presies gedoen wat hy moet gedoen het. Hy het sy ouens gemobiliseer, baie goed. Sy saps wat hy gemaak het, was baie goed. Die moment toe Vastrap se bomsquad opkom, toe val die pap op die grond van Paardenkloof. En onthou Paardenkloof het van die afskop af vinnige 2-3 gedruk en voorgeloop. Maar net na die change, toe val die pap op die grond. Maar wel dan in Vastrap wat gewys het. Evens deur die ligas ook nog. Het hulle gewys, maar kyk ons is hier vir besigheid. Dis 'n ander jaar. So nou berei ons voor. Die 17 Januarie. Skoppos Vastrap is die 6 nasie gewen. 2024. 25. Nou maak ons reg. 17 Januarie 2026 skop ons af op Vastrap op Vetkoekpark. Skop ons daar af. En ek kan het vir julle verseker, dat gaan interessant wees. Ja, los het moeilijk, dat gaat interessant wees. Dat brengt me actually bij mijn volgende vraag. Jason, wat is jouw verwachtingen nou voor die jaar se 6 nasie in Trevor? Ik begin eerst bij jou, Jason. Yo, Etienne, kijk, eerste, hoe kan ik de eerste dag 1, die fietsers, dat is massive. Als je nog gepraat van Vastrap in een paardenkloof game, maar om in te komen bij nooit gedacht in Lindershof game, in Tanfontein, in Kromfontein. Dat is hoe die fietsers is voor die dag. Dat is hoe die fietsers is in. Net om uw vraag te beantwoorden, ik denk hierdie jaar se 6 nasies zijn level gaat dit gelukt worden. Ik denk en mij moet glad die voor jou daarin verlekker dat is een gemeenschapskultspan of veel kalja. Ik denk voor alle eerste, die eerste game is maar altijd de moeilijkste, want allemaal komt van een lekker gamingje afgekeerd. Ja, die mannen, ook van die mannen was hem nog een beetje dier naar dienst ook geweest. Zo, misschien dit dan, maar ik denk hierdie 6 nasie van hierdie jaar gaan voor mij uitstaan als een van die bestes. En ik wil niet zeggen, dat gaan zo wees. Maar ik heb net een gevoel, die jaar de 6 nasie gaan die 6 nasie wees van groot opschudding. Zo, ik denk, man kan een paar updates verwachten. Ik ga niet namen aangekoppeld worden, maar ja, dat is mijn zin oor hierdie jaar de 6 nasie. Ja, om in te schakelen bij Rabi, wat die ding interessant maakt, man. Zij kijkt nou een span soos nooit gedacht, nee. Wat gemeenschapskul speel. Daar ons lekkere lippen af vir Lindershof.
Soos ek gesê het, daai ouens lek hulle lippe af 'n vastrap vir Paardekloof. Soos ek gesê het, dit is baie groter as net 2 spanne wat teen mekaar speel. Dit is baie groter as 2 klubs wat teen mekaar speel. Dit is soos ek in die begin genoem het, dit is ouens wat saam skool gegaan het. Ouens wat op Skouwerberg en op sekondêr saam skool gegaan het. Dit is plase wat saam met mekaar werk gedurende oesters. Nooit gedag kon help op Paardekloof gaan help op nooit gedag vastrap kon help so. Eie tyd Hartbeespoort Paardekloof en vastrap hulle daai kant toe. So dit is ouens, dit is nie net rugby nie. Dit is familiêr. En glo vir my, gedurende daai week is dit is moeilik. Want ek het in die week gesien, ek noem dit maar nou so tong in die kies. Ek het in die week gesien dat 'n film het daar iewers uitgekom waar 'n speler klub uitdaag. Alvast zo is op daai ene van ek kom nu nog naar daai ene toe. Ek kom nu nog naar daai ene toe. En om ook weer in te komen, kijk, die 6 Naties is een ander ding, want ik werk nou thans op Komfontein, maar ik zie lijkt voor mij die bestuur van die plaatsen, hulle weet ook nou de 6 Naties tijd, want van die plaatsen beginnen werken al klaar bij elkaar uit, want vastrapse mensen gaan nou op Komfontein gaan werken en dan is daar mensen van Paardekloof wat ook een beetje rondschrijven. Zodat wil voor mij zeggen, die setup lijkt voor mij, is het net tussen die werkers of zo, of tussen die spannen niet, maar op die topvlak, op die topbestuur, lijkt voor mij, is daar een sa. En dat gaat lelijk wees, man. Dat gaat moeilijk wees. Dat gaat gewoon wees. Dat gaat missen wees. Dat gaat gewoon wees. Ja. En dat is wat ik wil vragen. Kom eens los hoe die bias uit, man. Los hoe die bias uit. Zij zijn, ik zie het nog nooit gedacht, die zitten. Ja. Hij is nog jou groot, man. Maar ik moet jou die vragen. Oké. Wie denk jij, als je gunsteling om die ze 6 Naties te winnen? So ik zeg, waarom de gedachte, los die bias? Ja, nee, Mr. Etienne. Ja, hij is een heavy vraag, want hij vraag kan voor jou laten vijanden krijgen en dat kan ook voor jou misschien een beetje populair maken. Maar kijk, ik denk die gunsteling, wat ik denk, die span is, zal vastrap wees. Om reden is, hij heeft die 6 Naties laatste jaar op een goede wijze gewin. En overtuigen. So, hij zal die gunsteling, vastrap zal die gunsteling wees. Maar bijgezegd, ik is ook van underdogs. Ik is ook wat geloof in underdogs. En ik denk een span om. Ik kies hier een span niet. Ik kies hier een span niet. Zoals ik me nog gezegd, ik geloof ik vastrap is een gunsteling. Maar ik wil ook net bijvoegen. Dat een span om dop te houden. Dat is om dop te houden, niet om niet om te winnen, maar een span om dop te houden gaan wees Tanfontein Babas, man. Want om reden hoe kom ik zo zeggen, die mannen, allemaal blij op Tanfontein. Die mannen lopen silence, hulle bewegen in stilte. En stilte leer dat kracht, man. So ik denk, ons moet die Babas dop houden. En net zo terloops. Net zo'n lichte vriendelijkje wat nou november maand, daar hebben die school zoiets gehouden en Tanfontein het hard in Lindeshof gespeeld. Mannen, Tanfontein het voor Lindeshof laat klein liggen bij dag. Man kan nou zeggen, maar daar was nou niet, met goed namen was hij niet, of er was een vriendelijk niet. Maar die babas het is goed, man, gelijk dag. Dezelfde dag wat vastrap van die veld afgelopen in Nobel. Ik vraag nog net hoe hij ik wil niet zo bij jou praten, maar ja. Kom maar los daar, dan brengen we bij jou terug. Want dan net, zoals je gezegd hebt, deze vraag wat misschien veel fijn kan brengen of misschien enemies kan brengen. Maar dan net deze club wat bijvoorbeeld wat over een video of een programma wat misschien veel, waar goedjes gaan veel uitdalen om te zeggen. Kijk, waar je gezegd hebt, ze treven, hou net dat in gedachten, dat is iets waar die, in het einde van die season of einde van hulle die 6 Naties gaan aankondigen of kroon, als het een club wat misschien kan oppoppen, zo treven. Ja, ik gaan baie sceptisch wees om die vraag te beantwoorden. Want ik, zoals Jason Rabie nou terecht genoemd het, en ik kan veel verzekeren, ik wil niet vijanden maken. Maar als ik vat, vastrap het verleden jaar, vorig 2024 het Paardekloof 6 Naties geweest.
uit die ligas het gekom, baie goeie season gehad. En het met die spirit oorgekom in die 6 nasie. Baie goeie 6 nasie gehad, het die 6 nasie gewen. Vastrap uit die ligas het gekom, baie goeie season gehad, oorgekom in die 6 nasie gewen. Ek dink dit was baie duidelik sigbaar geweest dat Vastrap die 6 nasie gaan wen. So die span wat ek my geld gaan opsit, of nie my geld gaan opsit. Saterdag dan moet hy sê van die geld. Maar die span ja, die manne sê net om man double. Ja, nee. Maar die span wat ek nog als uitsien na om dop te hou, gaan definitief Lindershof wees. Want ek weet wat hy ons gedoen het gedurende die season tyd. Daai ouens ek sê vir jou daai ouens het verras. En die rede hoekom ek sê dit is 'n span om dop te hou gedurende die 6 nasie. Onthou, ons kan nou 'n bietjie dieper gaan in Lindershof. Dan gaan kyk ons vir die afgelope 3 jaar. As daar ouens weggegaan het van Lindershof af die afgelope 3 jaar, is dit 1-2 ouens. As daar ouens bygekom het, is dit 1-2 ouens. So jou players korps vir die afgelope 3 jaar het sy sterk gebou. En 'n mens kon dit laas jare sien. Ek dink al spanne wat vir die jaar Lindershof kon gestryd het, was Lovedale en Tulbagh. Nee, Laplace dit maar hy het Torino het mos as. Okay. En Laplace nog. So dit is al 3 spanne. Maar kom ons praat van die De Toit spanne. Ja, maar ek wil juist nou daarna toe kom. So nou kom ons terug in die gemeenskap in die streek daar. Waar Lindershof gespeel het. Wat teen Vastrap. 2 games uit en thuis. Het Lindershof al 2 gewen. Wat was die tellings geweest? Was dit bonuspunte geweest? Hy was bonuspunte as ek het maar sê. By die tweede wedstryd was daar ook 'n bonus? Ja, ek dink daar was amper 50's geweest. Ek kon nou die eerste wedstryd kon 'n korreksie praat. As ek kon 'n korreksie praat. As ons nou praat van ek wil dit met my tong in die kies noem. Paardenkloof van Lindershof. Hy was ook self. Ja, dit was ook Linders het nou mercy geweest. Ja, Linders het vir al die De Toit spanne Linders seker gemaak. Ja. Hy is die beste De Toit maximum. Hy vat maximum of ek weet nie of waar 50 uitgedop het nie. Dis hoekom ek sê wil dit om die kies noem. Maximum ja, ons noem dit maar so maximum. So ek dink die span om dop te hou gaan Lindershof wees. En dan my tweede keuse gaan Paardenkloof wees. Soos Rabie genoem het. Ek sê dit op Lindershof as my gunsteling om die 6 nasie te wen. Maar my underdogs om die span om dop te hou gaan Paardenkloof wees. Want hoe kom ek so sê? Jy kan sien Paardenkloof het 'n baie swak season begin. En toe kan jy sien en ongelukkig het Laplace nog nooit vir die afgelope 4 jaar vir Paardenkloof gewen nie. Uit en thuis. Maar jy kan gesien het die groei en die vordering wat daar is. Onthou Paardenkloof het 2024 baie ouens afgestaan, nee? Wat weg is van Paardenkloof. So hulle het nie begin, nee? En jy kan sien na die einde van die season toe kan jy sien hoe dinge begin verbeter het, die leities begin deel raak van die plan, inkoop by die plan. So ek volg die ouens se groei. Ek volg die ouens wat hulle doen en waarmee hulle besig is. So dis hoekom ek sê hou vir Paardenkloof dop. Maar my gunstelinge gaan Lindershof wees. Kyk sorry gewoon net om so 'n bietjie stil te staan, gewoon net by daai vraag rondom span om dop te hou. Manne, ek dink 'n man moet glad nie vir Kromfontein ook onderskat nie. Kromfontein, ek het nou gekyk in laas jaar se 6 nasie. Het ek gekyk, Kromfontein, jy weet alles is nooit gedaan. Jy weet nie wat 'n span op die dag opdaag. Ja. En dit is baie gevaarlik. Ek het by Noordgedag gespeel die afgelope 2 6 nasie. En ek kan vir die manne sê, hulle moet van Noordgedag ook glad nie weggooi nie. Ja. Maar omdat ek van Noordgedag gaan speel weer die jaar, wil ek nog nie so baie praat oor Noordgedag nie, maar Kromfontein manne, daai manne het goeie kaliber spelers. Daai manne, hulle het 'n seun daar, jongman, Jody wat gewys het, hy kan vir jou seer maak van 8 af en hulle het so heel agterkie ook daar gehad. Daai man het goeie rugby gespeel. Veral met hy game teen die 6 nasie teen Vastrap. Daar het hulle eintlik een van hulle beste games gespeel op daai dag. Jy weet,
wat almal ook maar gedink het Vastrap gaat weer hard Ja. kom en hulle gewys, hulle is 'n span om meer dop te hou. So ek dink die slootjie, hy moet net nie vol water raak nie, maar dan gaan dit lelik raak. Maar so wat ons eintlik kan sê is, jy kan niemand onderskat nie. Dat is wat eintlik. Soos jy in Arabië sê, ek kan my voorberei vir 'n vastrap, maar ek weet nie wie op gaan daag. Yes. Wat 'n vastrap span gaan opdaag. Kyk, soos die eerste naweek se fietsers van die Ses Nasie, baie interessant. Yes. Die hoofgame Paardenkloof en vastrap. Dink jy hy het 'n man verwag om op die opening Ja, te sien? mense het nie daai verwag nie, maar ek sê vir jou ek dink dit is 'n goeie een. Want die crowds wat jy kan lok, Yes. nee, na so 'n tipe daai dinges toe, gaan baie groot wees. Ja. Jy sien, soos Paardenkloof vastrap, dit is nie net bierplase nie. Ek dink ek wil nie hy week agter die berg wees. Ik wil die daai bietjie skets weer te Ek kan dit seker nou noem. According to Banter, as ons nou daarna. Ik ga nog net één ding en dan gaan ons oor gaan naar die banter toe Okay. en daarna gaan ons klaarmaak man. Ik zie daar zo, is beter is bezig om ons te verlaten. Ik wil gewoon net die zo bij die ene vraag. Dan jullie liga vorm. Tel in die Ses Nasie. Jullie hebben nog genoemd hoe Linda Zoff nou gedomineerd Lazel en zijn liga afdeling. Ja, ek dink 'n man moet laat eintlik baie kyk na die liga se. Ja, Dat gaan nie eintlik so 'n groot impak hê op die Ses Nasie van want onthou die vorige Ses Nasie het dit gewys. Ja. Paardenkloof toe hy Ses Nasie champion gekroon het. En hy vorige jaar ook in die top 3 of so, hy het nie te goed gedoen nie. In die vorige jaar in die liga nie. Vastrap is heel, Vastrap, toe hy champs geraak het in die Ses Nasie, het hy maar nie verwag, ja, maar hy gaan goed doen in die Ses Nasie as gevolg van sy liga nie. So, die liga tel niks. Nee, kyk hier, soos nou sê, okay, as 3 gemeenskapsskilspanne en 3 streke daar. So, ek dink ons kan maar daai enetjie van die tafel af om te sê Paardenkloof, Vastrap en Linda Zoff, dis die big dogs en die ander ouens is maar net 5 maal punte so hy 3 ouens moet maar want ons het dit gesien onthou Babas het vir Paardenkloof Tanwontein het vir Paardenkloof 'n pak kom gee op sy tuisveld voor 5-6 mense. Ja. Yes. Met 'n opening. Komwontein of Nooitredag het amper vir Vastrap pak gegee. Ja, Nooitredag. Het amper vir Vastrap pak gegee. So, daar, as dit kom by die Ses Nasies, is daar nie 'n goeie liga momentum voor goeie by die venster. Onthou ons almal kom van 'n rusperiode af. So almal moet nou weer begin. Sy moet nou skoon begin. Sy weet en daar's ouens wat nou al Saterdag begin het. Vastrap het Saterdag begin met hulle pre-season oefeninge en hulle voorbereiding. Nooitredag het al Kersfees begin mos. Nou die Kersfees, maar Nooitredag is al aan die gang. Ja, maar voor ons batterij is daar heeltemal verlaat, gaat ik ook bij ons laatste punt aanraak. Banter. Banter. Hoe stellen man een banter, banter? Ja. Maar dan zal jullie zeggen dat banter iets goed of iets gezond of ongezond is. Hoe kijken ons mensen dinsdag naar banter? Mr. Etienne, ja, jy sê kyk, daai is 'n ander dingetjie because why mense, dit moet maar verskillende sienings rondom sekere dinge. Veral as dit kom by banter. Banter hou dinge interessant. En banter is daar om 'n verwagting te skep en ook in 'n manier om jou team wat jy support te uplift en om 'n opponent se kop in te klim. Maar in 'n goeie wyse. So ek sal sê ek like 'n stukkie banter man. Ek hou daarvan. Maar dan is daar mos maar altyd mense wat nie banter so lekker verstaan nie en dan alles hard toe vat. Kyk 'n banter, jy moet nie dat hard toe vat nie. Want dan gaan jy wakker lees aans rondom iemand wat jy voel is teen jou en dit laat nie so nie. Dit is maar net dat
'n goeie skoon bentertjie. Of hoe sê jy Trevor? Ja, kijk, ik wil nog goed daar iedere keer gewoon iets noemen daar. Zo. Ik heb nog die vragen gevraagd, maar hij gaat ook zomaar ietsje beantwoorden op die vraag. Als we kijken, zoals bijvoorbeeld William Oktober daar bij Eros. Ja. Kan ze het nog ergens? Hij is ook zo op zoek naar een nieuwe club, maar los het niet daar. Los het niet daar. Als hij op Facebook bijvoorbeeld gaat en hij noemt iets daar van een specifieke club waar hij misschien ook die Navi-kantine speelt, die reactie daarop, is bijna vinnig. Verstaan? Dat is amper zo, die praat die man alweer, laat ik ook komen voor hem. Maar ze eet het op een tijd dat het nou beginnen lelijk aan dat mensen die goed naar die hart toe vatten en te zeggen, maar die jong praat zwak van mijn club. Of hij praat, ja, zo bij mensen moeten nou zeggen, die jong praat niet rugby. Verstaan? Maar als het iemand zit in die pad verloren door te zeggen, ons praat die rugby niet, dat is maar niet door, zoals rugby interessant, maar met die benter. Ja, ik wil nog niet zo, ik wil niet sensitief raken rondom mijn benter. Maar baie mensen van die reden bij die hart, en daar dan kan veel hartaanvallen. Als je niet die context of die concept van die benter gaan verstaan. Dus je moet eerst verstaan wat is benter is. Waarover gaan banter. En ons het gezien, benter was, in die begin was dat lekker geweest. Zij kan enige uitgelokken, man. En hij ook gaan kom voor ons, jy gaan kom vir ook, jy gaan kom vir ik zeg, ons gaan elkaar aanvatten. Tot op zaterdagmiddag toe. Nog zaterdagochtend, ons gaat elkaar aanvatten. Als ik die week verloren het, is alright. Maandagochtend begint ik weer met jou. Ik heb net zondag nodig om uit van Mustenburg te komen. Maandag begint ik al weer. Maar hoe het hij iets kom ik als ik en jij bijvoorbeeld nog een benteren die week, zoals je zei, tot op die zaterdagochtend eten ze nog elkaar. Wat ze impact heeft die benter dan op die wedstrijd tussen die 4 lijnen? Ja, dat is. Raak warm maar binnen. Dus dit in ik zei, ik het al een paar slaan, mijn kind van speel. Het heb al een paar slaan gehoord, die is die Facebook doen. Jong, als ik een bal krijg, ik word toegemaakt en ik voel dat ze face wat er hier komt. En ik hoor, dan weet ik dat was heel weekse benter geweest. Ik moet mijn panzer vatten. Die benter het mee komt aanhalen. Ja, maar dat is ook om ik zeg, baie ouwens kan, die dan kan veel baie hartaanval geven. Want mensen beginnen tellen het op, die ouwens zeggen, ja, ze had zijn span en zij praat negatief tegen onze span. Ik denk dat type ouwens moet wegblijven als het komt bij benter. Scroll maar voorbij. Dat is ouwens zoals je genoemd het, William Oktober. Jalvin Belani. Die ouwens, Ivan Waterboer. Zij zijn daar bij Eagles, Young Eagles. Ja. Die ouwens, dat is ouwens wat weet waarover die ding gaan. Nokkiele, die ouwens, dat is ouwens wat weet waarover die ding gaan. So, als hij te sensitief is voor die banden, op de ouders in die dag scroll maar voorbij. Want die ding gaan, ik het nou in die weken net gelezen, waar ook een jong leidt, hij bezig om te oefenen en hij daar gespan uit. Die jong leidt hij is bij wie? Hij is bij Paardenkloof. En hij oefent en ik weet nog die 6 naties zo aan. En hij zei, word of the day, vast trap, jullie weet wat ons weet. En ik ga bij die video in wat hij post. En die eerste comment is, nou kan we zien wie ze uit is die ons span. Nou wil ik bij je graag weten en ik denk toen, ik ga niet nog antwoorden op. Ik ga eigenlijk mijn eigen post maken. En mijn eerste vraag is, was er nog enig iets binnen die context van die video gezegd wat hij op vasttrap? Dat was gewoon banter geweest. Dat was gewoon, ik nooi op pad toe, kom pad toe, als hij niet kan staan, niet om die slaap. Zo makkelijk zoals dat. Maar nou, dat is die concept wat die mensen verkeerd verstaan. Dat is niet, ik heid op jou span. Als ik van nooit gedacht, of als ik van die week af, voor vasttrap pad toe nooi, omdat ik voor PDK banter, dan moet niet denken, ik haat voor vasttrap. Want ik ga zover, ik weet dat ik het laatste jaar bij je boodschappen gekregen. Ik ga zover, ik nooit voor John, nooit pad toe. Alhoewel ik weet dat hij op pad miracles toe. Nooit op pad toe. Verstaan je? So ik nooit voor Wilfred pad toe, alhoewel ik weet, hij is bezig om af te treden. Verstaan je? Zo die type goed. Ik kan een hele paar man noemen wat ik weet. Zo, maar ik noem het maar nog niet. Zo mensen moeten bij je voorzichtig wees om betrokken te raken bij die band. Ja, als hij niet weet.
ons trek mekaar uit. Yes, Ek uplift my span en sy moet kom met jou span. Want sy glo mos in jou span. Yes. Ek glo in my span. So dis hoekom ek sê, Vastrap, hulle weet nie wat ons weet nie. So nou moet Vastrap mos met 'n 10-voeter kom. Moenie vir my kom vertel van ek haat jou span nie. Ek het dan by Vastrap gespeel. Ek het dan Vastrap was 'n deel van Paardenkloof gewees. Ons is 'n familie van mekaar. Verstaan jy? Ons is aan ons is aan bierplase. So ek haat nie jou span nie. Ek nooi hom net pad. En dat is eigenlijk een baie goede ding om te hê as het kom by banter. Dat maakt jou meer opgewonden om daai te sê ek wonder wat gaat hy nou responden my verstaan. So sy het al reeds baie keer het respond, jy gee iets en dan wacht ek hem iets terug. Ek het reeds die ding wat ek wil gooien. Ja, en ek wil ook net daarbij voeg, veral bij die video, ek wil eindelijk een speler wees. Want ik heb ook al zo'n beetje geband, even nooit gedacht aan de prijs en zo aan te. Maar mannen, dat is niet goed voor een speler om te banteren, want je zou dat kan lang die Facebook post wat je opgezet hebt en dan heeft die post eerst bij je likes of reactions gekregen en dan krijg je zwaar binnen zo. Ik wil eigenlijk die speler van PDK wissen. Ja, ik wil het, ik ga het dan liever niet noemen. Ja, ik was een groot banter van formaat en dat zo met die kan nou nog laten. Zo, ik ga het bij iedereen noemen. Ja, ik ga het maar niet kiezen, maar banter, ik denk banter is daar om bruid te bouwen, vriendschappen te bouwen. En op de ouders van die dag, als ik die week gebanter het in Rabi en ik verloor op zaterdag, en hij die bragging rights om te komen voor mij. Maak je zaak goed. Zo ik moet het vat, maar als ik niet kan, dan moet niet betrokken. Zeg dan liever niks. Ja, zeg niks. School voorbij. Yes. Ons gaat afsluiten, mannen, bij die sportmanship. Want gezegd is van die banter, als jij bijvoorbeeld nou 10 Jason Rabi die week gebanterd sportmanschap is daar om wat gesê gewees het deur die week. Ek moet nog steeds Johan kan vat. Voor 'n wedstryd en na wedstryd. Ons kan gesels, kom ek sê ouens wat miskien 'n bietjie drink, om sy bietjie ons kan 'n bietjie saam drink na die wedstryd. Dat is die sportmanschap. As ons kyk nou byvoorbeeld, ek wil nou nie soveel gaan deur te sê provincial en internasionaal, maar daai ouens woel op mekaar lelik, maar na die tyd kan jy sien hoe die ouens lekker handskud en alles is daar, dat bly daar in die veld. Niks van net kom nog na die wedstrijd wat ek veel sê, ek kan nog nie klaar met jou nie. Ik wil net noemen, ons is eerst mens, voor ons rugbyspelers is. Verstaan je? So ons is eerst mens voordat ons rugbyspelers is. As ons self rugby speel, dan gaan ons daar by veld in en dan gaan ons in die vierhoek en there's no mercy. Maar zodra ons daar uitkom, moet ons weet, die 80 minuten is voorbij. Die ou wat my gewen het my gewen. So ek moet nou passeer tot maandag toe, dinsdag aan moet ek terug gaan oefenveld toe. Voorbereiding vir die next game. Maar as jy in die gat gaat bly, kan ek jou verseker, die season gaan vir jou lang raak. Ja, maar op die noot wil ek eindig. Ek wil net vir ons kykers sê wat ingeskakel gaan wees môre aand by die program. Julle moet vir ons julle opinie gee wat julle dink van die geselsprogram en wat sal julle voorstel wat ons na die tafel toe nog kan bring. Want Jason Rabi, eerstens vir jou sê baie dankie, my mede-aanbieder en dan het ons ook ons gasaanbieder Trevor van Rooyen. Manne, baie dankie en ek glo julle gaan die week baie rustig wees, net op die sinne gesê die banter, ek kan nie my kop breek oor die banter. Ons gaan meeste van die 2 weke gaan ons voorbereiding gaan doen. Trevor, jy is mos nou klaar met die ritme, maar jy is nie klaar met die sosiale media nie. So jy kan nog steeds vir jou. Ek het 'n voeltjie oorvlei rondom Trevor. Man, ons sal het maar los Ja, ons los het maar daar. Maar een ding wat ek weet, 2026, baie uitdagings, baie deure wat oopgaan, baie verrassings wat nog gaan kom in die volgende
maand of so. Yes. So ons hou maar die social media dop en ons kyk maar soos Jason Rabie nou terecht genoem het, hy het 'n voeltjie oorvlieg soos hoor maar waar kry ons 'n naam aan Amerika opeindig. Maar ons moet vir die kijkers om elke week in te skakelen bij Na die Wedstrijd. Dat is een programma op Trevor waarna jy baie iets sien. Ja, dit is 'n podcast waarna ek regtig baie na uitsien en ek weet Dat gaan groei. Dat gaan groei en ek weet dit gaan messe wees en ek weet dat wat ons na die tafel toe gaan bring en die blootstelling wat daar gaan kom, gaan groot wees. Okay. Manne, Jason, baie dankie. Trevor, baie Etienne, dankie. baie dankie. Jason Rabie, baie dankie.